kom help? Ek is so moeg, Katinka. Ek het nie eintlik lus om iets te doen nie. Hoekom moet ek jou altyd help? Sjoe, Kobus. Hoekom het jy daai vreeslike kettinge om jou nek? Dit lyk ongemaklik en pas nie regtig by jou nie. Ek weet nie. Ek het daai klomp seuns by die skool dit sien dra. Toe wil ek ook sommer ook dit doen. Ek voel soms dat ek net soos hulle wil wees, soos al die ander meise. Ek wil nie altyd probeer om anders te wees nie. Kobus, maar daai seuns is soms baie stout. En Kobus, jy is 'n kind van Jesus en dit beteken ons is geroep om anders te wees en nie soos al die ander mense te wees nie. Ons moet soos 'n liggie in die donker wees, presies soos wat Jesus in sy Bybel vir ons sê. Ag Katinka, dit klink dan nou so moeilik. Die ander meise kan doen wat hulle wil, selfs sê wat hulle wil en dit maak net nie saak nie. Maar Kobus, eintlik maak dit saak. Soms doen en sê daai stoute meise lelike goed wat ander mense baie seermaak. Maar ek verstaan hoekom jy so voel, Kobus. Onthou, Jesus het ons geroep om sy lig in die wêreld te wees. Ons hoef nie soos almal anders te wees nie. Eintlik moet ons anders wees. Anders dink, anders praat en anders optree. Maats, ek dink ons moet dalk bietjie by Tannie Bianca gaan kuier en hoor wat sy gaan sê vir Kobus. Ek dink sy kan ons almal help om beter te verstaan hoe ons anders kan wees, net soos Jesus dit wil hê. Okay Katinka, miskien het sy iets in haar rooi rugsak wat ons kan help vandag. Hallo maats, ag dis my so lekker om weer saam julle te kuier vandag. Ek het vandag 'n spesiale storie om met julle te deel. Die storie wat ek gaan deel kom nie uit die Bybel nie, maar dit gaan pas by 'n Bybelversie wat ek julle wil leer. Katinka het nou vir Kobus gesê, ons hoef nie soos die wêreld te wees nie. Ons moet anders wees. In Romeine 12 vers 2 sê dit dat Jesus die manier van dink moet verander in ons koppe en in ons hartjies. Ons moenie soos die ander mense wees nie. Maar om vir julle te help om dit te verstaan, gaan ek julle 'n storie vertel van 'n oulike rooi vissie. Sy naam is Liefie. Liefie het saam met 'n klomp maatjies by die skool gekuier. En hy het vir almal vertel: "Julle, ek het my hart vir Jesus gegee." Baie van die maatjies was opgewonde, want hulle het al gehoor van Jesus, maar hulle het nie lekker verstaan wat dit beteken het nie. Op 'n dag, toe hulle lekker kuier en buite speel, toe lag al daai maatjies vir 'n ander klein vissie. Hulle het tog sommer daai klein vissie gespot en gesê, "Kyk hoe lyk hy. Ag, hy kan nie lekker swem nie." Liefie het in sy hartjie gevoel, "Ek wil nie so wees nie. Dit voel nie lekker om daai vissie maatjie te spot nie." Toe het Liefie gesê, "Julle, ek dink nie ons moet dit doen nie. Ons moenie lelik wees nie." En julle, die ander maatjies, die ander vissie maatjies het nie geluister nie. Hulle het sommer vir Liefie begin lag en gesê, "Ag Liefie, wat dink jy nou? Wat sê jy nou? Waarvan praat jy? Hoekom wil jy nou so anders te wees?" Toe sê Liefie, "Julle, want Jesus bly in my hartjie. En as Jesus in my hartjie bly, dan is ek mos anders. Ek voel anders. Ek is skielik lief vir almal en ek gee om vir almal." En hierdie vissemaatjies het gesê, "Man, ons verstaan nie wat jy sê nie. Ons gee nie om wat jy sê nie. Kom ons gaan so by die rivier gaan afswem en dan gaan soek ons nog ietsie stouts om te doen." En Liefie het in sy hartjie gevoel, Ek gaan nie saam met hulle in hierdie stroompie afswem nie. Nee, want dan gaan ek in die moeilikheid kom. Ek gaan stout wees saam met hulle. Ek wil nie dit doen nie." So Liefie besluit toe, hy gaan teen die stroom swem. Die rivier se water het so gemaak, die maatjies het so gemaak en Liefie het besluit, Omdat Jesus in my hartjie is, gaan ek opswem. Ek gaan ander kant toe swem, want ek wil anders te wees. Ek wil die soet maatjie wees. So Romeine 12 vers 2 wat sê Jesus moet ons manier van dink verander, het regtig met Liefie gebeur. Toe hy sê, "Jesus, asseblief kom bly in my hartjie, kom maak alles van my nuut," het dit regtig gebeur. Maats, ek en jy kan dieselfde doen. Ons kan sê, "Jesus, kom bly in my hartjie, maak dat ek anders dink, anders praat en anders voel in my hartjie. Ek wil die vissie wees wat stroom opswem. Ek wil nie saam met almal anders net stoute goeders doen nie. Ek kies om anders te wees, want Jesus in my hartjie maak my anders." Maats, jy is baie spesiaal en is so lekker om elke week saam julle te kuier. Kom kuier volgende week weer saam met my en Kobus en Katinka. Dan leer ons nog ietsie uit die Bybel uit en ek haal nog ietsie uit my rugsak uit vir julle. Totsiens, maats. Ons kuier volgende week weer saam. Katinka, nou verstaan ek. Ek wil nie meer soos die wêreld wees nie. Ek wil soos die klein vis wees en teen die stroom swem. Ek wil anders wees soos Jesus wil hê. Dit is wonderlike nuus, Kobus. Ons kan kies om anders te wees en Jesus se liggie te skyn. Kom ons vra Jesus om ons te help om sterk te wees en nie soos die wêreld te wees nie, maar soos hy wil hê. Maatjies, kom ons bid saam. Maats, maak gou-gou julle oogies toe. Liewe Jesus, help ons om u lig in die wêreld te wees. Help ons om anders te wees en nie soos die wêreld nie. Dankie, Jesus, dat jy ons help om jou te volg. Amen. Amen. Kom ons gaan, Katinka. Ek wil 'n goeie muis wees, een wat Jesus se liggie skyn. Ja, kom ons gaan wys almal hoe om anders te wees. Soos Jesus, Kobus. Totsiens, maats. Ons kuier volgende week weer saam met julle.